Ek gesels in my gedagtes, gooi dit alles uit. Sing oor die genade soos die mossies fluit. Ek skuif 'n bietjie nader, net soos die Hi jy. Welkom by die derde aflewering van Afrika Sonsit. Nou ja, vanoggend sit ek weer nog steeds op dieselfde stoepie, net hierso voor my voordeur. En ek sê vir jou, hallo. Hoe gaan dit vandag met jou? Dis nog 'n pragtige dag om in te verlustig, né? Nee? Wel, as jy gekyk het wat ons opskrifie is vir vandag se video, dan het jy gesien dit is die ware Jakob. Of soos hulle sou sê in Engels, the real McCoy. Kortom beteken dit die egte ding. No imitation, the truth, die waarheid. Dit wat jy sien, is wat jy kry. Die ding wat my aan die dink gesit het rondom die ware Jakob en the real McCoy, is dat dit so skaarste geword het, of miskien het dit onpopulêr geword. Ons word omring deur kunsmatige intelligensie, ja, artificial intelligence. En verstaan my mooi, daarmee sê ek nie sies ga spoeg uit jou mond uit nie. Nee, kunsmatige intelligensie is definitief 'n belangrike toevoeging tot ons wêreld. Het jy gesien watter oulike sketse kan artificial intelligence of AI genereer met 'n blote beskrywing van dit wat jy wil hê? Of wat van daai foto's van my en jou? Man, ek het in my lewe nog nooit so perfek gelyk nie. En net daar is die woord waar ek en jy nou lekker gaan gesels oor hierdie lekker koppie koffie. En dit is dat mense daar buite, die wêreld daar buite, jou, die ware Jakob, baie nodiger het as 'n AI gegenereerde weergawe. Dat mense aangetrek word deur jou egtheid en jou imperfeksies, juis sodat jy jou lig op hulle kan skyn. So, wat sê die woord oor hierdie lekker geselsie wat ek en jy nou het? Jy weet, ons moet die woord altyd nader trek. Dit is ons basis, dit is ons fondasie. Wel, ek gaan vir jou 3 verse gee wat juis vir my so pertinent hiertoe praat. Romeine 3 vers 23 sê, want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Prediker 7 vers 20 sê, daar is immers nie een mens op aarde wat altyd net goed doen en nie sondig nie. En 1 Johannes 1 vers 8, as ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Die punt is, menslike perfeksie bestaan nie, ons weet dit. So ek en jy moet versigtig wees dat ons dit ook nie op die ou ende gaan soek en dink ons kan dit behaal deur middel van AI of goed geplaaste sosiale boodskappe, foto's, wat ook al nie. Want dan is dit oorverblindery. Om eg te wees, sonder imitasie, net jouself, met al jou merke en kinkels en somtyds chaos ook, is om blootgestel te wees. En blootgestelde mense raak harte aan en nie net jou oë nie. Dit breek daardie illusie van ek het alles ten alle tye onder beheer. Dis daardie bereidwilligheid om soms sonder jou verdedigende laag op jou gesig rond te loop, of daardie bikini te dra terwyl jy weet jou lyf is vol stories wat in halskade en blou en pers riviere geskryf is. Of om eerlik te moet wees en te sê dat jy gisteraand die deur daverend toegeklap het nadat jy vir Boeta in geen onsekere taal gesê het om liewer 'n staproete te gaan onderneem. Of om te erken dat jy nie vanoggend die krag of die lus gehad het om jou hare te kam of jou 45 minute superset kettlebell workout te doen nie. Dit is daar op die drempel in die deur van egtheid waar ons as te ware ons hande uitsteek en in antwoord daarop word ons omhels. Want ons sien mense en dinge vir wat dit werklik is en ons word gesien vir wie en wat ons werklik is. En nadat ons hierdie afgelope 2 weke gepraat het oor 'n lewe van verlustiging, is hierdie ons tweede stukkie gereedskap om ons op die pad daarna toe te kry. So wat wil ek eintlik vir jou sê? Ek wil jou vra, wie is die ware Jakob? Wie is die egte, ongefilterde weergawe van jouself? Die wêreld daar buite is moeg vir plastiek en voorgee. Hulle soek die waarheid wat vrymaak, soos die woord ons leer. Hierdie is die tipe geselsies waaroor Afrika Sonsit gaan. Ek en jy met 'n beker koffie onder die Afrika son, terwyl ons net onsself kan wees, ons unieke self, en met mekaar kan deel en mekaar se lig kan laat skyn. En dit is die dinge wat inspireer en transformeer. Nie voorgee nie, geen perfeksie nie, net egtheid. So ja, gaan wees die ware Jakob. Dan sien ek jou volgende week weer hier op my stoepie in Zambië. Ek sien uit, hoor. Ek gesels my gedagtes, gooi dit alles uit. Sing oor die genade soos die mossies fluit. Ek skuif 'n bietjie nader, net soos die